Dat weer weer een lekker vandaag, middel van september en een paar weer van sneeuw, kan je dit geloven? Maar ik wil vandaag beginnen met een grapje. Hulle vra, hoe weet een mens als je in Zuid-Afrika leeft? Hulle sê, jou petrolliggie blijft permanent aan en jou huisligte is permanent af. Maar apart van petrolliggie en tank wat leeg is, is dit nie al wat baie keer in ons levens leeg is nie. Ons is baie keer emotioneel leeg, fysisk leeg, geestelik leeg. En vooral in hierdie strawe tyd hier in Suid-Afrika, verg baie goed aandag en het vat baie energie van alle aspekte van ons levens. Fysisk, emotioneel, geestelik. Maar vandag is daar goeie nuus. Ek en jy hoef nie leeg te bly nie. Want op een of ander tyd kom ons tekort op een van die vlakke. Miskien het jy nie nou nodig om opgevuld te word nie. Maar dalk is jy dalk leeg in aspekte in jou lewe en jy het nodig om weer vol te word en jy weet nie hoe nie. Sê die Bybel in Johannes 7 vers 37. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Jesus nooi ons om te kom drink as ons dors is. En hierdie uitnodiging is vir jou vandag in elke aspek van jou lewe. Want jy sien die wêreld gaan nie vir jou alles bied nie. Jy gaan dors word. Jou werk, wat belangrik is, wat sonder werk kan ons nie geld hê nie, kan ons nie ons vir ons families voorsien nie. Gaan nie alles bied nie. Gaan nie vervulling bring nie. Mense is so belangrik in ons levens. Maar mense het ook tekorte. Mense maak ook seer. Het ons nodig om, ten spyte van belangrikheid van mense in ons levens, nodig om opgevul te word. Besittings is nice. Besittings is goed om te hê en dit vergemaklik ons levens, maar dit vervul nie al die leemtes in ons lewe nie. Prestasies, dit is goed om te presteer, dit motiveer jou, dit bring jou verder in die lewe, maar dit het ook een rak lewe, dit kan nie vir ewig jou vervul nie. En so kan jy nog aangaan, daar is seker ander goed wat jy kan byvoeg, wat belangrik is, maar nie alles een vervulling bring in jou lewe nie. Maar Jesus nooi ons om te kom drink, enige tyd. En die hoeveelheid is nie beperk nie, jy kan so drink soveel soos wat jy wil, so lang as jy wat jy wil. Kom drink net by Jesus. Want jy sien, net hy kan ons dors les. Net hy kan vir ons die vervulling gee wat ons nodig het, fysisk, emotioneel en geestelik. So my uitnodiging aan jou vandag is, kom drink by die fontein van Jesus Christus. Dis die eenvoud daarvan. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie. In een tyd soos die waar ons opgevul moet word en dalk leeg is op hierdie stadium, maar dalk probeer op ander plekke ons dors te les. Nooi u ons om ons dors te kom les by u. En ek dankie vir die geleentheid. Amen.